Vriende, baie hartelijk welkom by Luxemundi se digitale erediens. Ons trek nou al by die einde van Julie, een van die dae is Augustus. Die derde kwartaal is nou so 3 weke aan die gang en dis opwindend en ons in die gemeente is opgewonde oor klomp goed waarmee ons besig is en aan beplan. Maar wat 'n voorreg om in hierdie proses dit saam met die Here te doen en aan te sluit by die avontuur om saam met die Here 'n pad te stap. En ons is besig met hierdie reeks oor gebed wat ons juis wil help. Hoe kan ons in hierdie proses waar ons leef in die teenwoordigheid van die Here met die Here hierdie avontuur van 'n opwindende gesprek hê? En kom ons bid en ons wy hierdie geleentheid aan die Here en ons vertrou die Here vir ryke seën. Ook met hierdie digitale erediens. Mag jy daar waar jy het laat na luister, dalk in die motor, dalk saam met jou gesin, dalk ergens net die teenwoordigheid van die Here beleef en ontmoeting met die Here ervaar. Vader, baie dankie vir die voorreg dat U 'n lewende werklikheid is. Dat U in ons lewens betrokke is. Dat U vir ons innig lief het. Here, dankie vir die voorreg dat U met ons praat en dat U ons ook uitnooi om met U te gesels. Dankie dat U met ons in 'n gesprek wil wees. Here, ons toe soms wat dit beteken om met U te gepraat. Die woordjie bid is 'n kort woord, maar ons toe baie keer wat dit beteken om te bid. En Here, help vir ons met hierdie tema van om in 'n gesprek met die lewende God te wees. Help dat dit vir ons sal inspireer en vir ons sal help hoe om die avontuur van hierdie gesprek te beleef. Seën die lees van die woord en seën die verkondiging en die oordenking van die woord en mag dit ons inspireer in ons gesprekke met U as die lewende God. Ons bid vir mense, elkeen wat hierna luister, in hulle omstandighede, wat dit ook al is, Here, dat hulle net sal ervaar dat U by hulle is en hulle begelei. En mense wat swaar kry, dat U hulle help en dat U vir ons inspireer en toerus om vir U te leef. Ons bid vir ons land, ons bid vir al die goed in ons land, en ons bid vir die nuwe seisoen ook in die regering, Here, dat almal wat regeer sal saamwerk tot die welsyn van hierdie hele land en tot diens van al die inwoners. Ons bid vir die kerk van die Here, in hierdie tyd alle Christene, alle denominasies, ons bid dat ons as een groot geloofsfamilie, saam, persoonlik, waar ons in gemeentes is, sal meewerk om tekens van hoop te wees en mense te inspireer en nader te trek aan U en mense te nooi om U saam te volg. Ons bid dit alles in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus, onder leiding en inspirasie van die Heilige Gees. Amen. Vriende, ons gesprek vandag sluit nou aan by hierdie tema van gesprek met die lewende God. En ons het gepraat oor hierdie gesprek, met wie ons praat en wie praat met die Here en hoekom praat ons, waarom praat ons. En vandag se tema is nou, waaroor praat ons? Nou, ek het wil graag hierdie tema gebruik aan die hand van 'n baie bekende gedeelte in die Bybel. En daar's hierdie gedeelte wat die Ons Vader is, kom na vore in die Matteus Evangelie en dit kom in die Lukas Evangelie voor. Nou, albei gedeeltes is baie pragtige gedeeltes en hulle is so ongeveer in die tradisie ewe oud die twee tradisies. En die twee Matteus en Lukas Evangelie het van Markus gebruik met die ontstaan daarvan, maar die Matteus Evangelie wat vir gelowiges met 'n Joodse agtergrond, so tussen 70 en 80 na Christus, wat hierdie mense wil help, wat dit beteken dat God se koninkryk deurgebreek het met Jesus se koms. En dit vertel vir ons wie Jesus as die Messias koning is. En dat met sy koms is God se koninkryk hierdie tot vars en nie deurgebreek. En mense word uitgenooi om dit te ontvang en hulle word uitgenooi
om koning Jesus te volg. En Jesus, waaraan ook hulle rabbi is, waaraan mense geroep het om saam met hom op reis te wees, soos wat hy vir ons ook roep en vir ons elke dag roep om saam met hom op reis te wees. En in hierdie evangelie gaan dit dan oor die koninkryk. Dit gaan oor as iemand koning is, en as 'n koning regeer, het die koning 'n beleid. En die mense moet hulle lewens belyn volgens die beleid van die koninkryk. Het werk amper so met 'n regering. 'N regering het 'n beleid, en die inwoners van die land moet nou volgens hierdie beleid met hulle lewe. Nou, in hierdie proses, het die rabbies gewoonlik, het die mense, die disippels van die rabbies, die volgelinge, vir die rabbies gevra, leer vir ons hoe om te bid. En ons sien dit nou in Lukas, wat die disippels vir Jesus dit vra, omdat Johannes die disippels ook vir hom gevra het, hy moet vir hulle leer om te bid. En dan kom ons eindelijk hier in hierdie gedeelte, in die bergrede, wat 'n samenvatting is, in Matteus 5 tot 7, van die beleid van die koninkryk, en wat het beteken om Jesus te volg, en in Jesus te glo. En dan klomp sake word hanteer, en dan word gebed ook hanteer. En ons gaan nou 'n bietjie uit die Matteus weergawe, 'n bietjie hierdie opwindende tema oor gesels. Nou dit beteken dat jy, as jy koning Jesus bely, dat Jesus jou koning is, en dat jy Jesus volg, dat het vir jou belangrik is om volgens die beleid van Jesus se koninkryk om te volg, en dat vir jou belangrik is wat beteken dit om met Jesus te praat. En hierdie gebed wil vir ons daarmee help. Kom ons lees dit, en dan gesels ons verder daaroor. Matteus 6, ek lees van vers 5, vers 5 sê, en wanneer julle bid, en dan sê hy, moenie soos die skynheiliges wees, wat op die straathoeke staan en mense probeer beïndruk met julle gebede. Nou praat hy oor die fariseërs, die skynheiliges. Dan praat hy hier in vers 6, maar wanneer jy bid, gaan na jou binnenkamer toe. Gaan in jou binnenkamer en maak jou deur toe, bid tot jou vader wat in die verborgenheid is, en jou vader wat in die verborgenheid is, sal jou beloon. En dan vers 7, wanneer julle bid, moenie soos die heidene wees nie. Want die sien, daardie tyd het die heidene 'n klomp gebede gehad en sulke gebedsformules gehad wat soort van magiese krag het, en as hulle 'n stortvloed van woorde gebruik en hierdie formules en rympies van gebede herhaal, dan het hulle gedink, hulle beweeg die gode om nou te doen wat hulle graag wil hê hulle moet doen. En dan sê Jesus, maar het gebed werk nie so nie. En die gevaar is natuurlijk dat Christen nou ook dink met sekere formules en sekere maniere van bid gaan ons nou God so ver bring om te doen wat ons graag wil hê moet doen. En dan kom hy en dan sê hy in vers 8, julle hoef nie so in verskriklike detail vir God alles te vertel en te maak, vertel asof God nie daarvan weet nie. Dan sê hy in vers 8, moenie soos hulle wees nie, soos die heidene, want die hele Vader, hy weet wat julle nodig het, nog voordat julle het vra. Ons het 'n goeie Vader, wat weet wat ons nodig het, en dan sê hy, so moet julle bid, sê ons Vader wat in die hemel is, wat ons allemaal ken, laat u naam geheilig word. Laat die koninkryk kom, laat die wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde, nie soos op die aarde, so in die hemel nie, soos in die hemel ook, so op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons ons skulde, en soos ons ook hulle vergewe wat teenoor ons skuldig staan, en bring ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want in u behoort die koninkryk, en die krag, en die heerlikheid, tot in ewigheid, amen. En dan wil ek sommer Matteus 6, vers 31 tot 33, ook lees wat dieselfde raam het, soos die ons Vader, en ek sal nou 'n bietjie verduidelik hoekom. Vers 31, moet julle nie daarom bekommer en vra, wat sal ons eet, wat sal ons drink, wat sal ons aantrek nie, dis die sake waaroor die heidene so bekommerd is en dit soek. Julle hemelse Vader weet toch, dat julle
alles nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie ander dinge sal vir julle bygevoeg word. Vriende, hierdie gebedse verpakking en sy konteks is die nuwe werklikheid van die koninkryk. En dat ons wat burgers van die koninkryk is, disippels van Jesus is, dat vir ons wil vertel hoe lyk koninkryksgesprekke met die koning. En wat 'n geweldige voorreg is dit nie om uitgenooi te word en dan hierdie gesprek met die koning te hê. En dan natuurlik wat nou gebeur is, ons lees hiervan, daar is plekke, daar is ruimtes van saam bid, en daar is ruimtes van persoonlik in jou binnenkamer bid. Ook met die Ons Vader, daar is ruimte vir persoonlike gebed, maar daar is ook ruimtes vir gebed binnen die geloofsgemeenskap, en dan soms is daar geleentheid in publieke ruimtes waar mense gevra word om te bid. So gebed word in verskeie plekke ruimtes gebruik. Dink 'n bietjie aan jou eie persoonlike gebed. Hoe beleef jy dit en waarmee sukkel jy baie keer? Baie keer het baie mense 'n vreeslike sterk struktuur wat dit amper meganies maak. Ander keer is ons gebede of baie mense gebede baie vry dat hulle sukkel met fokus. En hierdie en die ander kere dan, as ons bid, dan gaan ons gebed maar net oor 'n klomp goed wat ons vir die Here vra. Amper soos 'n inkopieslys, 'n lang inkopieslys. Vra nie die hele die een ding na die ander vra ons die Here. En ons is 'n soort van angstig oor alles wat ons nodig het. Nou 'n teoloog N.T. Wright sê hierdie gebed, en hy gebruik die gebeeld daarvan, dat die hemelse gasheer vir ons nooi na 'n feesmaal toe by sy huis, en dan gebeur dit dat iemand kom vir die uitnodiging en probeer in die ander kant of die agterkant van die huis deur die venster inkom of by die agterdeur inglip en so lank begin eet van die kos wat daar uitgesit is. En in die proses die gasheer mis. En mis wat die gasheer vir die persoon wil vertel. En dan sê hy die ons Vader 'n soort van 'n raamwerk. Nie 'n rigiede riglyn nie, 'n raamwerk om ons te help met ons gebede, om bietjie struktuur daarin te gee. En wat belangrik is om ons fokus van ons gebede reg te kry. Nou ek gebruik al 'n hele klompe jare die ons Vader in my persoonlike gebedslewe om vir my te help om 'n bietjie struktuur aan my gebed te gee waarbinne ek dan nou spontaan met die Here praat. Hierdie gebed staan bekend ook as die gebed wat die wêreld omspan. Dis 'n fenomenaal omvattende gebed. En kom ons gesels 'n bietjie verder oor die gebed. Die gebed begin soms sê ons. Wat sommer dadelik my en jou in perspektief plaas van ons. Ons is deel van kinders van die lewende God. Ons is deel van die kinders van die Vader. Almal praat met die Vader. En as ek sê ons Vader, al is dit persoonlik in my binnekamer, dan weet ek, ek is deel van 'n ons, wat met die Vader praat. Ek behoort aan 'n familie. Ek is nie geïsoleerd nie. En die ons is belangrik in my geestelike groei en my lewe. En daarom is daar ook soveel ruimte en plek vir saam met ons Vader praat. Maar dan sê ek ons Vader, en die wonderlike voorreg om met die lewende God, wat die unieke, almagtige God is. Die gans andere, wat ons oor gepraat het 'n tydjie terug, vir hom te kan sê, Vader, Abba, hierdie intiem persoonlike verhouding, en dat ons 'n hart tot hart gesprek kan hê.
En eintlik is ons Vader 'n hartsgesprek met ons hemelse Vader. Maar ook die wete, ons is net Vader deur die Here Jesus Christus. Deur die Here Jesus kan ons sê ons Vader. En natuurlik weet ons dat die Heilige Gees vir ons help in die gesprek. En dan sê hy ons Vader wat in die hemel is. Nou vir baie mense se gedagtes is die hemel ver. Dis verskriklik ver. Drrr, ander kant die laaste planeet. Op die universiteit het een van ons dosente vir ons gevra, waar is die hemel? En toe wonder ons nou, hoe moet ons dit verduidelik? Toe sê hy vir ons, die hemel is net hier. Dit is 'n ander dimensie by ons. So daar, as ons soms dink ons gebeure slant in die plafon vas. Nee, God is net hier, by jou. 'N ander dimensie, wat ons nie nou toegang tot het nie, maar hy hoor, in die hemel is hy op die troon, en regeer hy. En ons het die voorreg om te sê, ons pa is die koning van die heelal en die kosmos wat soewerein regeer. En ons kan dan met hom praat en is eintlik troonkamer gesprekke. Met die hoogste denkbare gesag in die heelal. Wat 'n fenominale voorreg. Is dit vir mense wat weerloos is, dat hulle met die Vader kan praat. En dan is hierdie gesprek opgedeel in drie U-bedes, laat U, en dan drie bedes, ons. Wat baie belangrik is, die ons Vader begin by God, die aanspreek van God as Vader, en dan gaan dit oor hierdie drie bedes, wat ons vra, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied. Dis 'n versoek, Here doen dit tog asseblief. Ons is gefokus op U, ons is burgers van die koninkryk, ons is volgelinge van koning Jesus, en ons diepste hartsbegeerte, omdat U ons eerste liefde is, is laat U naam tog geheilig word. In ons lewens, in die gemeente, in die samelewing, in die land, in die wêreld. Mag daar tog vir U naam weer respek, ontsag wees. Mag ons lewe vir U eer gee. Mag daar 'n bewustheid wees van wie U is en mag U naam oor die ganse aarde weer gerespekteer en verheerlik word. Om te weet die diepste gaan oor U, die Here se naam. En dan die volgende bede, laat U koninkryk kom. U wat die koning is, wat regeer op die troon, mag U heerskappy wat deurgebreek het, vars en nie deurbreek elke dag in ons lewens en in my lewe. Die versugting, Here, ek kan dit nie doen nie, kom doen dit deur die kragtige werk van die Heilige Gees, breek vars en nuut meer deur in my lewe, dat dit wat ons bely, Jesus is ons koning, God is die Here, dat dit in alle fasette van ons lewe en in al ons verhoudings, 'n werklikheid word. Dit gaan ons nou nie oor my heerskappy nie. Dit gaan oor die Here se heerskappy. Dit gaan nie my lewe, my lewensprioriteit, soos wat Matteus 6 vers 32 sê, soek allereers die koninkryk van God. My hele wese is ingestel, Here, dat dit sal gaan om U koninkryk, om U heerskappy wat hier is, dat dit lewend, dinamies, al hoe meer deurbreek in my lewe, en dat ek en ons
al hoe meer u koningskap en heerskappy sal beleef, maar dat alle ander mense al hoe meer dat hulle Jesus as koning sal ontdek en sal lewe vir Jesus as koning en dat die beleid van ons van u koningskap in almal se lewe 'n werklikheid word. En dan die derde u bede, laat u wil geskied. Hierdie belydenis, Here, dit gaan nie oor my wil nie. Dit gaan nie oor ons wil nie. Laat dit gaan asseblief om u wil. Laat dit in eerste plek om u eer, u koninkryk en u wil gaan. Mag die beleid van die koninkryk wat u wil is, mag dit die laaste sê, die eerste en die laaste sê in ons lewens sê. En ons weet die beleid van die koninkryk in die bergrede in die Bybel gaan oor God se liefde. Gaan oor die trou van die Here. Mag God se liefde deurslag gee. Mag ek ook die loyale liefde van die Here beleef en uitleef. Mag geregtigheid, regverdigheid, billikheid seëvier in situasies en mag die vrede, die shalom van die Here van heel maak. Mag dit deurbreek. En daarom bid en versig, is ons versigtig. En ons bid dit, Here, asseblief laat dit gebeur, maar dit skakel ons nie uit nie. Dit skakel ons in en sê, Here, hier is ek. En ek stel my hele lewe oop daarvoor om belyn te word en daarvolgens te leef. En dan as ons so georiënteer word, as ons nou die beeld vat wat ons by die feestmaal aankom, dan is ons in gesprek met die koning oor sy koninkryk en hierdie opwindende koninkryk sake. En dan kom die koning en dan sê hy, kom sit aan by die tafel. En dan gee ons ons behoeftes vir hom en sê, Here, gee vir ons ons brood. Gee vir ons wat ons nodig het. Gee vir ons ons behoeftes asseblief. Dan wil hy ons voed met wat ons daagliks nodig het. Nee, nie wat ons daagliks begeer nie. Wat ons nodig het. Sodat ons sonder kommer en angs en vrees kan leef. Leef ek en jy as Christene so dat die mense kan sien ons het 'n Vader in die hemel wat weet wat ons kort en wat vir ons sorg. Dit bevry mens, gee mense dieper rus en 'n vrede. Dan leef jy elke dag met die wete die Here sorg en die Here sal sorg. En leef mens met 'n vergenoegdheid. Maar ten diepste, soos ons in die ou dae gebid het, Here, voed ons siele ook met die brood van die lewe. Gee vir ons ons daaglikse brood, maar voed ons ook geestelik. Want ten diepste is dit ook ons geestelike voedsel wat ons nodig het. En dan die volgende ons bede, wat gaan Here, vergewe ons sondes. Ons weet ons is gebroke mense, ons is sondaars, vergewe ons sondaars. Ons het vergifnis nodig. Ons wil uit die vryheid van vergifnis leef, maar dan dadelik ook, soos ons dit ontvang, vergewe ons ook ander. Want ons kan nie die vergifnis van die Here opdam, vir onsself wil hou, en dit nie laat deurvloei na ander mense nie. Of hulle dit nou erken, of besef, of bely, of nie, dat ons soos God ons onverwaardelik vergewe in die Here Jesus, dat ons ook ander vergewe. En as hulle dan na ons kom om verskoning vra, te sê ek het jou reeds verskoon en vergewe voor die Here. Dan is ons vry. En dan die laaste versoek vir ons is, Here laat ons nie in versoeking kom nie, maar bewaar ons van die bose. Wat ons weet, ons broosheid. Ons weet aan die lewe is daar versoekinge, daar is toetse, daar is erge beproewinge en daar is ook aanslae van die vyand en die bose. Dat ons ons broosheid besef en sê, Here, help ons asseblief, dat ons nie in situasies kom waar dit ons gaan kant vang en waar ons die toets nie slaag nie. En Here beskerm vir ons.
dan kan ons in die naam en in die krag van die Here sonder vrees leef. Met die wete in sulke situasies, indien dit oor ons pad kom, kan ons in die naam van die Here dit hanteer. En is die oorwinning behaal. En weet julle, ek het eendag ontdek, ons sal verbaas wees oor hoeveel goed die Here ons van bewaar, wat ons nie eers weet nie. En dan as ons dit klaar gebid het, dan beleef ons 'n stuk bevryding. En dan kan ons nie anders as om oor te gaan en sê, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. As 'n mens hierdie gebed met passie bid, met 'n hart bid, dan kom die punt wat jy net oor gaan en wil lof en die Here loof en prys. Wat jy as het ware jou hande wil opsteek en net die Here wil loof en prys. Die Here, ons eer U, ons aanbid U, dis ons diepste begeerte om U te loof en te aanbid. En hierdie gedeelte was nie, kom nie in die oudste manuskripte voor nie. Julle sal sien in die 83 vertaling is daar 'n nota by, in die 2020 vertaling het hulle hom weer teruggesit, om het later manuskripte het hulle hom ingevoeg en gesê, maar hierdie behoort so deel van die gebed te wees. En ons, hierdie hartsgesprek vloei net oor in lof en in aanbidding. Vriende, om werkelijk in gesprek met die lewende God te wees, is 'n absolute avontuur. Gaan op hierdie reis en op hierdie avontuur, en vra die Here om jou die hand van hierdie raamwerk en riglyne, hierdie fenomenale gebed, te help om bietjie struktuur in jou gebed te gee, dalk 'n bietjie fokus en prioriteitsaanpassings te maak. Wil jy nie hierdie uitdaging aanvaar, en hierdie gebed weer en weer gaan lees, en dinamies in jou eie woorde, oor elke gebede, met die Here te praat, en ook natuurlik 'n geleentheid te gee, dat die Here met jou praat. Seën op hierdie avontuur, en op hierdie reis. Kom ons praat met die Here. Baie dankie Here, vir die wonderlike wete, dat praat met U, 'n avontuur is. Here, dankie dat U ook met ons praat, maar dankie dat U hierdie prachtige riglyn vir ons gegee het in die Bybel, wat Jesus destyd vir die disippels gegee het, juis om ons te help, om in hierdie avontuurlike gesprek met U, bietjie riglyne en 'n raamwerk te hê, en ons te help dat ons fokus reg is. Help ons daarmee, Here, en dat dit ons, vir ons bevrydend sal wees, en ons gebedslewe verryk, en dat gesprek met U vir ons 'n groot voorreg en avontuur sal wees. En ons bid, Here, dat dit sal gaan om U, en om U wil in die koninkryk. Maar dankie dat U weet wat ons nodig het, en dat ons kan sê, Here, ons voorsien vir ons en ons behoeftes, sodat ons sonder kommer, vry, met oorgawe vir U kan leef. Ons bid dit alles in die Here Jesus se wonderlike naam en mag U daardie verheerlik word. Amen. Vriende, gaan net enkele van ons aankondigings doen. Ons het 'n lekker bedrywige kwartaal en ons sien ons so uit daarna om alles te beleef van die kwartaal. Deel van ons antwoord en deel van ons aanbidding van die Here is natuurlik dat ons ook uit die Here se sorg en voorsiening vir hom ook 'n dankoffer gee. En ons wy dit aan die gemeente en ons aanbid die Here daardeur. Dan die bazaar lê voor. Vriende, dis volgende naweek, ons sien geweldig uit daarna. As jy nie op die WhatsApp groep is nie, wil jy nie vir ons laat weet dat ons hier op die WhatsApp groep sit. En ons het kommunikasie laat uitgaan oor die WhatsApp groep. Vrydag het daar ook 'n video en 'n liedjie uitgegaan. En ons is baie opgewonde oor hierdie bazaar. Saterdag die 3de Augustus. Kom en vier saam fees en bring mense saam. Kom geniet dit. Die tema is cowboy. So as jy seker uitrusting het, trek dit aan. As jy nie het nie, kom net, geniet dit saam. Bring jou familie en vriende saam en vier saam fees en eet heerlik aan al die verskeidenheid wat hier by die bazaar gaan wees.
Jy kan natuurlik nog steeds aanmeld as jy wil help in die bazaar of nog steeds kan help met miskenkings. Daar is die raffle tickets wat jy kan die kaartjies wat jy kan koop. Kyk daarna en daar is wonderlike pryse wat jy kan wen en kontak ons, dan kan ons vir jou help daarmee. Goed wat ons benodig is, klaargemaakte poedings, koeke, terte, lekker goed, lang lewe melk, eiers, koekmeel, room, Milo, en dan groentes, eie, wortels, sampioene, boerewors, maalvleis, verskillende goed wat nodig is. Kontak die kerkkantoor as jy onseker is. As jy gaan om jou inkopies te gaan doen vir jou kruieniersware, vind uit wat nodig is en dan soos die Here jou lei, koop iets en kom bring dit na die kerkkantoor en kom gee dit af. Daar gaan ook 'n veiling wees en jy kan ook iets skenk wat verkoop kan word by die bazaar. Dan vriende, na die bazaar is ons veldtog en ons is so opgewonde as veldtogspan. Ons het 'n ontwerp, het ons uitgeklaar en ons gaan die tema gaan wees leef veerkragtig. Ons gaan die Joodse verhaal gebruik en ons het verskillende temas geïdentifiseer en ons wil mekaar help hoe om in die moeilike tye van vandag met veerkragtigheid in die naam en in die krag van die Here te leef en terug te bons en voluit te leef. En wat dit is 'n opwindende tema en ons sien uit na regtige avontuur van die 18 Augustus af. As jy by die bazaar wil help of as jy by die veldtog wil help, ons soek mense by die veldtog wat wil help met die dekor, die uitbeeld van die tema, soos jy kreatiewe of enigies daarmee wil help en dan soek ons mense wat by die deurloop nagmaal van die veldtog kan help. So as jy enigstens kan help, meld asseblief aan. Dan vriende, het ons 'n vakante pos, ons finansiële beampte tree af en ons adverteer hierdie pos as 'n bedieningskoördineerder vir finansies, iemand met finansiële vaardighede, maar ook met verhoudingsvaardighede wat hou daarvan om met mense te werk en in die bediening te werk en saam deel van 'n span te wees en die gemeente hiermee te dien. Kyk na die inhoud daarvan, kontak mense, nooi hulle om uit te vind en ons sal graag dan aansoeke daaroor ontvang. Kom ons ontvang die seën van die Here en ons gaan leef in sy seën in hierdie opwindende tyd waar daar soms groot uitdagings is, maar kom ons leef vanuit hierdie dinamiese gesprek met die Here en as mense wat geseën word en wat tot seën leef. Die genade van ons Here Jesus, ons koning, en die wonderlike troue liefde van God ons Vader, met wie ons hierdie opwindende gesprekke kan hê, en dan die teenwoordigheid en die inspirasie van die Heilige Gees, wat ons ook bystaan en help in ons gesprekke met die Here, is by ons, die drie-enige God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees, seën ons, om tot seën te wees. Amen.